nou aansit, want die onderhoudsbestanding gaan vloei, gaan afgeneem word. Maar dit is 'n baie besonderse kamera en dit wat jy doen is baie besonders. Vertel gou vir ons, waaroor gaan dit? Ek weet jy gestel, dit is, ek dink een van die beperkende amper van theater is dat jy het baie keer sien jy acteurs, hulle doen hulle stuk, maar is letterlijk net in die publiek, in die plek, en ek net die gaardes wat een stuk wat kaartjes gekoop het, kan bijwoon. Nou die kamera wat ek so pas hier so activeer het, is een kamera met 360 grade inname. So in die sensie wat het beteken is, het een lens aan julle kant en aan ons kant, so hy kan ons allemaal op een slag sien. Nou, ons gebruik die type camera om een opname te maak van theaterstukke, wat ons dan of levendig beeld sien, of op ons servers plaas, en dan kan jy, ons moet soos in skynwerklikheid, kaartjies koop. So jy kan virtual reality kaartjies koop, en jy kan dan die shows bywoon in die gerief van jou eie huis. So dis dan vir die mense wat nie kon afkry om al die pad Prinsmooren toe te kom, en dan kan hulle by die huis sit en ook een produksie kyk. Dis reg, so wat gaan gebeur is, wanneer jy een virtual reality kaartjie koop, met jou eerste aanskaf kry jy een masker. Nou, wanneer jy die masker kry, kry jy op jou foon een skakel, so skrams 5 meter voor die show lewende gaan, en dit verander jou foon in een virtual reality skermpie, wat jy dan binnen in hierdie masker plaas, om dan enige plek, links, rechts, op en af te kyk, en dit voel asof jy letterlijk een van die basisste plekke in die huis het. Ek gaan vir die luisteraars verduidelik, die wat nou weer die skerm kan sien, Jacobus staan met een in sy hand. Dit lyk soos 'n swysbril, as dit is my swysbril lyk. Of 'n duikbril. Dis reg. En dan plaas jy jou foon binne in die skerm, en dan soos Jacobus verduidelik, dan kan jy na die toneels kyk. En dis baie interessant, ek en Johan het vroeger elkeen een van daai skerms opgehaal. As jy jou kop draai, sien jy letterlik wat agter jou aangaan. Ek het op 'n stadium afgekyk en toe ek die rooi skoene gesien wat Jacobus aangehaal het. So jy kan letterlik, selfde met die video wat nou geneem word van die onderhoud, as jy die bril op het, kan jy letterlik na die gehoorde lede kyk as jy jou kop draai agter toe. Staan dit uit? Ja, so wanneer jy uiteindelik die video, ons sal die video later op Twitter deel, maar wanneer jy dan die video sien, sal jy letterlik ons op die gehoor gaan sien, en as jy jou kop omdraai, sal jy die gehoor achter jou sien. Nou, dis iets wat dan nog nie by die fees gerealiseer het, in die sin dat jy nou al jou kaartjies kan koop nie, maar dit is om mense bewust te maak van later. En as jy die vraag, gaan dit nie maak dat mense nie meer theater toe gaan nie? Dit gaan ons dan baie gemakkeliker wees om in jou huis te sit met die brille op en daarna te kyk. Dit is een baie goeie vraag, en ek weet dat kunstenaars dit nogal is besorgd daaroor, want as ons nou die bespiele die gerief van digitale kaartjies kan gee, hoekom sal mense nou nie moeite doen om mekaar te klim en deel te wees van die theater? So, wat ons dan doen, ons sal sê met jou die sê, luister, ek het die mense al een vertoning in Kaapstad, en jy kan ons sê, luister, maar ek wil nie die Kaapenaars moet nou kan kaartjies, die type kaartjies koop nie, soos amper so, jy kan op Google Maps en nou sê, maar niemand in die Kaap kan kaartjies koop nie, maar enig iemand anders kan dus kaartjies koop. Durban, Johannesburg, die hele land, tels die wereld. En so gaan dit maak dat die ouens wat by die theater is, nog steeds theater toe gaan. Hulle gaan steeds theater toe, maar in plaas van dit, jy en as jy hier eers net een vol theater het van mense, in plaas dat jy jou kaartjies besoek, ach jy jou show besoek, kan jy nou additionele kaartjies verkoop. So jy, in die sensie, maak jy bietjie meer geld as wat jy oorspronklik sou gemaak het, en ook die gerief van mense wat jy wil ondersteun, reg oor die land, kan nou die beskiening bywoon. Want dit maak baie opgewonde, want dit oor twee goedes. Die ene is dat baie mense kan nie afkry om na kunst te wees, want so jy kan vinnig ietsie kyk oor 'n middagete, kan jy lekker iets kyk. Die ander is ook dat jy niemand besluit wat jy moet sien, want as jy daai bril opsit, jy kan in die theater rondkyk asof jy in die theater is. Dis reg. Nou, wat het gister een van ons gaste gehad, ons het een stalletjie hier so, wat jy nie eens welkom is om te kom soek en dit self te kom ervaar. Maar wat het ons gaste gesê, luister, hier is beskomme technologie wat hy het gebruik vir sy pa, wat nie die huis meer kan verlaat nie, een ouwe man nou weer. Kijk, ons kom achter, jong mense, kijk, hulle verstaan nie die goed binne, hulle snap het net so, maar ouwe mense wat nou weer die huis kan verlaat nie, wat graag wil deel wees, wanneer klaar kan klaar, en ook nou deel wees. So, laaste vraag, wat het jy nodig om dit te kan doen? Ja, jy het basis net een slim phone nodig, ek sou sê, so van 2014 en ouwe, en een masker, wat is in afgeval met die eerste kaartje vir jou gratis geef. Dit is Jacobus Kriel met wie ons gesels het, hy is mede stichter van NOAA VR en hy gaan nou die kamera afsit.
En dan later op ons webpad op Twitter sal dit beskikbaar wees en dan kan jy sien presies waaroor ons gesels het. Baie dankie Jacques. Baie dankie.